MacDonald had a farm, E-I-E-I-ho. And on that farm he had a... Welcome to my first episode of Boots and Bulls. Vandag gaan ek met Louis Botha gesels en hy gaan vir ons bietjie meer vertel van hierdie besonderse Chianina. Goeiedag, Goedet. Hi, hoe gaan dit? Goed, dankie en self. Goed, dankie. Dit ja, welkom hier so by ons. Baie baie dankie. Hy is huge en hy's so mooi. 'n Gentle giant. Hulle is gentle giants, Goedet. Ja, jy het die nael op die kop geslaan. Hoorie, Goedet, ja, hierdie is 'n Chianina bul wat jy hier agter jou sien. Hy is nou 3 jaar oud en hierdie ouetjie was op 2 jaar oud 1042 kg. Hy het gespeen 358 kg en hy was op 12 maande oud 'n gewig van 578 en op 'n jaar en 'n half was hy toe 850 kg. Hy was op 30 maande het hierdie bulletjie van ons geweeg 1210 kg. Ek glo hier waar ons vandag staan is 1250 kg op veldkondisie. Hierdie bulle dek ongelooflik goed. Klein koetjies van 280, 300 kg, naamlik Jerseys. Dek hy baie gemaklik. En dan ja, natuurlik jou groter koeie nog beter. Die Chianina is 'n 100% suiwer beesras van Italië af. LMB Chianinas is ons toetnaam en ons glo daaraan om die ras 100% suiwer te hou, want dan kry jy die beste kruiskrag as jy nou jou kruiskalvers maak en dan ook die waarde van die ras en om hom te beskerm vir die jare en die geslagte wat nog kom. Dis een van die oudste beesrasse in die wêreld en natuurlik ook die grootste beesras ter wêreld. Hulle kan tot 1800 kg word volgroeid. Ja, en die Italianers het hulle in hulle vroeër jare gebruik as trekdiere waar ons soos ons die Afrikaner gebruik het. Ek hoor DJ verjaar vandag. Hy is 'n volle Hy is volle 3 jaar oud vandag, ja. Baie baie geluk. Ja, nee. Baie dankie, Louis, en dankie, DJ, en baie dankie dat julle almal vir ons geluister het. Asseblief kontak vir Louis as julle meer inligting soek oor die pragtige Chianina.